Ek gaan nou vir Nico vra om die volgende verkiesings asseblief te reël en af te handel. Voorsitter, baie dankie. Ek het nou seker gemaak niks hak as ek hiernatoe stap vanoggend nie. Dominee Lorrie, baie baie dankie vir daai boodskap. Dit gaan ons lank aan die hart bly. Boere, voorsitter, kongres, ons gaan die laaste fase van verkiesings in en dit is die verkiesing van raadslede vir die nuwe jaar. En hierdie jaar kies ons die streke wat gelyk genommer is. Nou die wyse waarop ons dit gaan doen, ek gaan afkondig byvoorbeeld streek 2 en dan kan u as streek onthou dan moet 'n voorsteller, 'n sekondant wees en 'n persoon wat aanvaar, dit nie lig ophou en dan gaan ek vir my kollegas vra asseblief neem dit op en gee dit vir die verkiesingskomitee. Belangrike inligting hier by julle oudom is wanneer 'n persoon eenparig verkies is, dan is dit asof die verkiesing afgehandel is. Net in daardie streke waar daar, kom sê, opponering is, gaan ons dan daarna verkiesing hou. Voorsitter, vergun my die volgende. Ek wil vir 'n paar spesiale mense baie dankie sê vanoggend. Viana van die SAGL, Mikkie van Sandsorg. Hulle is ons onafhanklike voorsitters van die verkiesingskomitee. En dan spesiaal Helene, Patricia, Annika. Baie, baie dankie. Julle het 'n mint job vir ons gedoen agter die skerms. Baie, baie dankie vir dit. En dan natuurlik vir André van Loomai wat daar agter in die hoek sorg dat die geweegde stemme geweeg bly. Voorsitter, kom ons skop hierdie bal af. Kan ek vra streek 2? Joseph, kan julle manne aandui? Het julle persoon aangedui? Ons het julle nominasie ontvang, baie dankie. Streek 4, François. Kan julle aandui waar julle is en julle nominasie papiertjie in die lug opsit? As julle besig is, hou hom in die lug op. Ah, daar's. Hou hom in die lug op. Manne, ons gaan hom verloor. Iemand moet opneem en vir die verkiesingskomitee neem asseblief. Ons stoot deur streek 6, Dirk Laas. Sal julle asseblief julle verkiesing afhandel? Dirkie, steek vir my jou hand op. Daar's hy, Dirk. Hierdie kant toe, my spanmaats gaan help om dit op te neem. Streek 8. Joseph Swanepoel kan nie hier wees vandag nie. Ons sal 'n verkiesing mettertyd hanteer. Dan streek 10, Ryk Pretorius. Ou Ryk, jy en jou manne, net my aanduiding gee waar julle is. Daar's hy, 'n fluitie agter die pilaar uit. Hou julle papier in die lug, manne. Van die personeel asseblief neem op en gee vir die verkiesingskomitee. Streek 12, Ebert du Plessis. Daar's sy, dis hoe 'n man stem. Hou daai papier net daar. Nommer 14, Ralph Keusel se mense is nie hier nie. Ek wil net uitvind KZN, you've got a nomination there. I can confirm. Please, ja, received there. Streek 16, ou Wessel. Daar's hy. Hou hom in die lug op. Spanmaats gaan hom haal daar by julle. Streek 18, Neil. En Tiani, as hy, laat Tiani haar naam hand opsteek. Het lyk net beter, Neil hoog. Waar is Tiani? Dankie dat ons julle altyd kan kontak en julle help vir ons. Dan streek 20, Marius Groenewald. Daar is sy. Hou hom in die lug, Marius, moenie laat sak nie. Streek 22, Willie Maree. Willie Maree, julle ouens, daar is sy. Daar is hand in die lug op. Ons kom by streek 24. Onthou, Dani is gekies as visievoorsitter, so streek 24. Daar is hy, daar is 'n duim in die lug en daai stembrief is klaar in. Streek 26, André Kirsten. André, julle manne, as sy, hy beduif my die bid is in. Streek 28, Ntate Ramosepolo has been elected yesterday as the additional member. So streek 28, het julle, as sy, dan kom ons by streek 32, Rousseau Swart. Waar is julle Rousseau? Steek my daai hand op. Julle het hom. Dan het ons twee ongelyke streke waar verkiesings gaan plaasvind. Die eerste een is vir streek 21, Peer. Jy het vir my aangedui, jy tree uit en julle kies 'n man jou plek om jou termyn te voltooi. Julle het hom. En dan streek 31 vir Clifford. Kan iemand vir my aandui streek 31? Region 31. Daar sê Dirk, julle is daar. Voorstel, kyk hoe lekker het ons gestem vanoggend. Kan ek vra enige nominasiestembriewe nog aan my regterkant uitstaande? As daar is, steek julle hande op. Hy loop verby hier in die middel van die saal. Werner? Jy reg? Aan my linkerkant Lombard, sien julle ietsie wat iemand nog wil stem? Daar's 'n duim in die lug. Voorstel van my kant af afgehandel. Baie baie dankie, kongres. Julle is staatmakers.